Familie. Wijze. Welvaart. Is jouw familie reg om wijs met welvaart te werk? Welkom bij die wekelijkse gesprek waar kenners saam met families na eerlijke antwoorden op moeilijke vragen zoek. Ontdek ware wijsheden voor jouw familie's welvaart. Loer en luister online. RIG, wijsheid voor ware welvaart. Baie welkom bij nog een episode van Familiewijze Welvaart. As jy hier op die video kyk, is jy ingeskakel waarschijnlijk op ons YouTube kanaal of een van een paar potgooi kanalen. Ek denk Niels het ons baie nieuwsgierig gehad met ons vorige episode, maar voor ons sê waar ons gesels, baie welkom Niels. Dankie Willem. Niels Groblaar, my bezigheidsvernoot. Ons doen hierdie nou vir 'n geruime tyd saam, maar ons werk ook al baie jare saam met families in bezigheid. En my is 'n geoktroeerde rekenmeester, maar ook 'n finansiële adviseur en 'n klomp ander goed. Ek is 'n welvaartbestuurder, meer agtergrond in beleggingsbeplanning. Interessant is die tema waaroor ons oor 2 weke weer lekker gesels. Maar ja, ons maak hierdie tema klaar, ons 12de tema waar ons baie sterk na beplanning gekyk het. Maar nou ja Niels, hierso is die verrassing, episode 79. Ja, skep 'n etiese testament. Dit is 'n vars konsep eintlik. Ons het al vroeër episodes gesels oor om lewensdoel in jou trust te gee. Maar nie net 'n koue regsdokument nie. So ons het nou so 'n teksboekdefinisie vir 'n etiese testament. So kom ons lees miskien maar die en dan gesels ons lekker hieroor verder. Ja, etiese testament is 'n waardegebaseerde brief van jou geliefdes wat jou wettig opgestelde testament vergesel. Dit handel met verhoudings, met liefde en vriendskap en met die diep menslike aspekte van 'n goeie lewe. Okay. Dat is weer so mondvol, maar as jy dit so amper stuk uitpak, het vervang nie jou testament nie, dit is 'n dokument langs jou testament. En dit is nie 'n regsgeldige testament, wat net soos jou testament wat reg, kom ons sê, regte getuie is en al daai tipe. Dit is doodgewoon eintlik maar net 'n brief wat jy skryf. So, ons gaan nou 'n bietjie gesels oor hoe so 'n etiese testament moontlik kan lyk, maar dit is baie interessant, toe ek nou 'n bietjie navorsing en werk hieroor gedoen het saam met jou, is ons kry eintlik terug in die Bybel, kry ons al ou voorbeelde hiervan, net in Genesis 49, jylle kan daai hoofstuk gaan lees, waar Jakob sy seun so een vir een roep. Nie altyd mooi preekie. Nee, dele daarvan. Dis dalk nou nie heeltemal hoe my etiese testamente gaan doen nie. Maar hy was miskien eerlik geweest. Hy was baie eerlik geweest. Van sy seuns het reguit van hulle pa afgekry en daai ene. Maar nou ja, maar dis die beginsel daarvan. So, ons gaan gou gesels oor 8 belangrike elemente wat so 'n etiese testament of 'n brief van jou geliefdes langs jou testament kan bevat. So, en ek dink wat ek julle in die begin wil sê, en hierdie is 'n relatiewe kort episode, maar is, moenie hierdie ding te diep oordink en te komplekse ding hiervan maak nie. Gaan vat hierdie episode en gaan skryf die brief, al is dit 1 bladsy. Dit gaan meer oor die gedagte agter dit en dat jy dit doen. Maar goed, hier is die raamwerk, ek het onderneem om myne in die volgende paar weke te gaan skryf. Begin maar doodgewoon net met openingsgedagtes, dis 'n brief van jou, en jy kan maar sê, dis geadresseer aan jou geliefdes, so ek dink het sal nie snaaks wees as so'n brief begin met liewe. Ja. En dan, ek dink wat 'n mens tweedens in so'n etiese testament kan sit, is maar net jou persoonlike waardes en oortuigings. So as jy so iets sou moes opstel, Niels, wat sou hierdie vir jou beteken het? Ja, ek dink so, weet, om net waardes en oortuigings is amper die bril waardeur jy na die lewe kyk. En ek dink, en dis ook die bril waarop ou dan deur jou testament opstel. Ja. En ek dink, dis die kern toch van jou wegtrekpunt wat dit betref. So, as jou waardes en oortuiging sê dat elke generasie moet vir homself sorg en jy bemaak ek alles aan die kerk en sterkte vir julle, dan verklaar jy tenminste hoekom jy doen wat jy doen. Maar ek denk, dis een belangrike stel fundamente waarop jy eindelijk die huis van jou testament gaan bou. Ja. En dan nou jy so, jou etiese testament, jou brief, weet spesifiek, ek dink onwillekerig aan
een persoon wie een baie diep inpak op mij of indruk op mijn leven gemaakt het, Truett Kessy van die Chick-fil-A familie. Nou, meen, ek en jy 10 jaar terug al amper in sy spore in Atlanta geloop, maar ek het nou onlangs, weet, verlede jaar en vroeger hierdie jaar, het ek weer bietjie gaan kyk na sy nalatenskap. En een van sy belangrike goed was, een goeie naam is meer werd as rijkdom. Dit is een baie belangrike gedachte wat uit Spreuke uitkom. Nou, ek kan heeltemal dink dat oom Truett so iets, weet, as een waarde en as een diep oortuiging, vir sy familie, aan mekaar ingeprent het in sy interacties, jy weet, met hulle. So, skryf jou belangrikste waardes, of het nou van jou morele waardes, goed soos eerlijkheid, integriteit, oprechtheid, hardwerkendheid, wat het ook al mag wees, en dan van jou diepste oortuigings, net onder die openingsgedagtes. Een derde ding kan miskien kort levenslesse wees, en maar net dalk jou besinning oor die lewe. Het jy gedagtes rondom dit? Ja, en ek dink, as mens jonk is, sal het moeilik wees om hierdie type brief te skryf, want jou verwysingsraamwerk is nog net te eng, maar ek dink, waar beide van ons nou al bietjie ouer is, en nou al bietjie deur die mele van die lewe is, is daar seker toch goed wat die ou sal wil oordra aan die volgende generatie, en ek kyk maar net na myself, waar ek na 30 jaar in praktijk kom, jy weet, alhoewel hy ou beleid in technologie en in kwalifikaties en allerhande goed, is een van die goed wat ek net al hoe meer besef, is die beste belegging wat ek maak is aan mense. Wat hulle daarmee maak, is hulle saak. Maar vir my persoonlik is die belegging in mense, en dit wat het vir my oor tyd ontsluit het, meer werd as enige ander belegging wat ek gemaakt het, want dit is generational. Dit stop nie by jou nie, en ek praat nie van net my talente en my familie nie, ek praat van my personeel, van alles wat daarmee saamgaan. So as ek vandag kyk, my vriendekring, my mannegroep, my personeel, talente, jy weet, ek het verlede week testament gelees, en as jy die aand een boodskap kry van talente, wat vir jy sê dankie, weet, dat ons kan ons pa hartseer gaan begrawe, maar ons weet die beplanning is in plek, want jy het aandag daarmee gegee, en dit gaan nie oor die geld kan daarvan, dit gaan oor die mense kan daarvan. Die satisfaksie daarvan is baie groter as die financiële opbrengs daarvan. En, interessant genoeg, die finansies volg dit. En nie andersom nie. Nee, verseker. En dit is miskien een van die goed wat vir my persoonlik, wat ek daar sou wil oordra. Ja, belangrike levenslesse, maar ook dan die dieper sin van die lewe. So ons wil julle uitdaag as kykers, maar ook luisteraars, gaan dink oor wat jou belangrike levenslesse is, wat jy in jou etiese testament sou wou sit. Goed, ek dink voor ons breek net vir 'n vinnige handelsflits, om vir jou mense hoop te gee vir die toekomst. Ek dink in 'n land waarin ons leef, is dit nogal vooral baie belangrik. So, hier so dele mense nou met die dood, mense het jou testament gelees, en dit is baie somber belewenis, maar hier lees hulle dalk nou een brief langs dit, en dit is een wonderlijke geleentheid eindelijk om hoop te kan gee. Ja, ek denk baie van ons leef maar in die mate vir die volgende geslag, as jy op 'n sekere ouderdom kom, en ek denk daar is niks fout mee om jou heil enige plek in die wereld te gaan soek nie, ek denk dit is die wereld waarin ons leef, en ek denk baie mense maak die fout om te dink, dit is een Suid-Afrikaanse tendens, dit is nie, jy reis baie meer as ek, maar waar ek ook al kom, vraag ek die vraag vir mense, vir Jan Alleman op die straat, waar hy so geleentheid kry, en allemaal het kinders oor die wereld. O ja, nee. En so dit een kant gesit, denk ek, aangesluit by my lesse en my besinning, die hoop vir die toekomst, ek sê altyd, ek het in 1994 gekwalificeer as a CA, en ek het niks gehad op die stadium nie. So als wat ek het, die bykie wat ek het, het ek gemaakt in die nuwe Suid-Afrika. So, ja, ons het ons uitdagings en ons probleme, maar ons het 4 World Cups in die kas, en ons het baie om oor positief te wees. Daar is hoop vir die toekomst, en hoe kan hierdie, wat ons hier doen in die testament vir jou, die hoop so bietjie tastbaar maak, en ek denk, dit is die prentjie wat ou dalk vir mense wil gaan skets.
Niels, as jy jou etiese testament dan skryf, inspireer jy een klein kind wat nog nie daar is die om op te draf vir die bokke. Mens weet nooit, mens weet nooit. Goed, ons vat op hierdie, ons sê meer ligte noot, goue breek vir handelsflits, dankie aan RIG. Hoe gaan dit met jou geldsake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dus wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Soek gerus RIG op hulle webwerf rig.ac en dankie dat hulle hierdie opnames en program vir ons moontlik maak. Ja Niels, vir mense wat nou by ons inskakel. Ja, ons is halfpad bietjie oor die gesprek oor skep van die etiese testament. Ja, en as jy die eerste helfte van die program, of het nou op die podcast of die video is gemis het, gaan net terug. Ons het verduidelik wat is die etiese testament, maar daarmee saam met ons ook die eerste vier belangrike punte in so etiese testament aangeroer. Ja, dit is baie keer tussen mense goed wat ongesê is en vooral ons ouerse generasie, maar in die mate ons generasie sê nie so makkelijk vir mense. Hulle is lief vir hulle naby mense nie. Vooral ons man sukkel met daai en vooral as dit in die gesig van ons kinders is. Vooral paas met hulle seuns, paas en dogters is partymal makliker. Ja, dat hierdie plek is ook waar jy jou mense, wie jy nalaat, kan verseker van jou liefde. Dit mens skryf nie hierdie goed in een gewone testament, maar hier so is een wonderlijke plek om in so'n brief eindelijk net jou liefde en een geskenk daarvan in woorde vir mense na te laat. Ja, ek dink so, ek dink versekerig generational thing, as ek het nie so in Engels kan uitdruk, jy het nou die voorreg om 'n dogter groot te maak en in die sagter kant kom makkeliker uit in 'n verhouding met dogters, ek het twee seuns alhoewel ek in 'n huis van liefde groot geword het, is dit die verbale oordrag daarvan was net nie iets wat ons ouers se generasie baie sterk oor was nie. Waar in my huis is dit weer is algemene spreektaal. Iets soos hierdie waar het op skrif gestel word is iets wat kinders, en ek meen as ou geseend is met kleinkinders, eintlik die rest van hulle lewe kan saam met hulle vat en weer gaan lees. Ja, dis iets konkreets, dis iets tastbaars. Ja. Iets wat hulle oor en oor kan gaan lees. Verseker. Goed, iets wat daarmee saam gaan is vergifnis, weet. So daar is baie keer verhoudings wat onderspanning is, ach, daar kan 110 redes wees, het kan misverstande wees, het kan persoonlikhede wees, wat bots, of en baie keer probeer mense hierdie verhoudings voor iemand wegval, in 'n mate herstel, maar, vooral as het met 'n siekbed gepaard gaan, of die persoon word in 'n ongeluk weggeruk, weet, dan is dat ook nie die geleentheid om het te sê nie, so een goeie ding om moontlik te doen is, vooral as daar spanning in sekere verhoudings, dalk was, om dalk net, as jy verkeerd was, of die verkeerde kant die was, net jou kant van die skuld te erken en te sê, jy is jammer, so eenvoudig soos dit. Ja, dit is, weet, mens het, weer eens, ou kan nie hierop net baie persoonlik reflekteer, en beide van ons het ons pa al verloor in ons leven, en ou besef die impak daarvan, en wanneer mens professioneel konsulteer daarmee, en mens praat met mense, die aand wat my pa oorlede is in die hospitaal, het hulle my altyd te berader daar wat met mens praat, en wat die eerste vraag, en dit was vir my rarig skokkend om het so te ervaar, is daar iets ongesê in die familie, is daar iets wat julle nog wou reg maak, en ons reaksie daarop was, ons was geseend dat het nie so is nie, is dat, jy slaak, dit is 'n uitsonderling, en dit klink dalk vreemd hier, maar dit wat ek professioneel ervaar het, is dit amper die belangrikste punt in hierdie etiese testament. Dit is, ons kinders is nog jonk, en daar gaan nog baie water in die see loop, so verhoudings is, gaan nog baie getoets word. Maar mag ek 'n lewe lewe dat vergifnis die kortste deel van my etiese testament is,
Maar als er dan op geen andere plek kan plaasvind nie, laat het hier plaasvind. Ja, laat mens kan baie gezond worden daardoor laat plaasvind. Zeker, en dan die mensen die je achterlaat, kan ook closure op goed krijgen. Zeker, ja. Vooral als daar nie geleentheid was om, ja, om laatste goed te contacten. Een partij mensen kan dit nie, het net die vermoe om dit oor die tafel te kan uitpraten, mm-hmm, hoewel sy hart oorloop daarvan. Ja, van maar hy kan in een sin of twee dit wel neerskryf. Ja, ja. Is ook een spasie, ons zevende voorlaatste punt hier so. As daar speciale versoeken is, alsjeblieft moet jy in jou testament hier gaan proberen oormaak nie. Ja. Maar ja, enige iets wat voor jou kostbaar was, wat jy wil oordra aan jou mense, wat vreemd sal wees in het testament, ja, wat baie privaat door die familie is, hier is een lekker plek om dit neer te sit. Ja, en dan net soos wat mens maar die brief met openingsgedagtes begin, kan een mens die brief niet met slotgedagtes afsluit. Maar ja, die van julle wie naar die video kyk, die 8 punte, is op die skerm hier. Ons kan dit vir die van julle wie naar die podcast luister, miskien in die show notes net sit, dat julle dit kan vat. En ja, gaan vat hier die 8 goed en gaan skryf die brief. Ja, maak het testament nie een rechtsdokument, dit maak hom persoonlik. Ja. Ja, begin met liewe. So, hier is een stukkie huiswerk dan nou. So, ons vraag, haal die papier uit, vat die 8 onderwerp areas wat ons hier bespreek het, en begin ook nie dier een paar sleutelgedagtes onder elkeen van hierdie goed neer te skryf, en bou dan die gedagtes uit, en dat het dan sinne word. Ons het in die begin is sy ethische testament uitgekom, wat nie noodwendig altyd so mooi stukkie is, as jy dit lees nie, en miskien moet mens afsluit in die Nuwe Testament oor die grootste gebod, en dis liefde, en hierdie dokument moet een van liefde wees. Absoluut. Wonderlik, gaan skryf jou ethische testament, waar gesels ons volgende week, Niels? Ja, ons is dan in een nieuwe tema, nee? Yep. En oor 2 weke gaan ons dan bykie een nieuwe tema begin, wat weer een bykie, ons los bykie die touchy feely goed, en ons kom weer bykie by syferwerk uit. Ja, hier gaan grafieke actually wees, en allerhande sukke goed. Ja, so meer ons, my voortuig is in elk geval, en jou nou ook, so ons meet financiële kapitaal met 4 maatstawwe. Baie lekker episode, moet dit nie mis nie. Julle kan ook vir die van julle wie na die video kyk, hier is een QR-code op die skerm wat jy kan inskyn, en dit vat jou na familiewyse welvaartse webwerf, anders kan julle ons e-pos by info@rig.ac. Julle kan ons selfs bel op 086-12-21-777 of ons webwerf besoek by rig.ac. Tot volgende keer, moet hierdie nie mis nie. Baie dankie dat julle hierdie pad saam met ons stap en dat julle families help om hulle welvaart met meer wysheid te bestuur. Dankie, Niels. Dankie, Willem. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.